Suid-Afrika, is julle reg vir die grootste jag giveaway wat hierdie land al ooit in sy lewe gesien het? My naam is Malcolm Wenzel. Ek is die ou wat FKN Army begin het en hierdie jaar bied ek my eerste giveaway aan. FKN se grootste jag giveaway ooit. Ek sit vandag hierso saam met die manne Jaco en sy span van Jahenso Safaris hier in die Pilansberge en dit is vir my 'n groot voorreg om aan te bied wat FKN Army hierdie jaar bring in ons jag giveaway. Hierdie jaar se giveaway werk as volg. Jy skryf in vir een kaartjie wat jou R300 kos. Daai R300 wen vir jou die ultimate jagpakket. Jy kan 'n buffel skiet. Dis nie al nie. Jy skiet 'n goue wildebees. Dis nie al nie. Jy skiet 'n kudu bul, 'n rooibok, 'n vlakvark en 'n blesbok. Maar dis nie al nie. Jag is nie gemaak om alleen te doen nie. So ek sê vir jou, as jy die wenner is, kan jy 5 pelle saam met jou nooi op hierdie ongelooflike naweek en hulle kan saam met jou kom jag. Jy word ingevlieg met 'n helikopter, jy en jou hele span. Die hele naweek se verblyf is op ons. Al die drank, alles is included op hierdie ding. En daai manne kan elkeen 'n kudu bul skiet, 'n blou wildebees, 'n blesbok, 'n rooibok en 'n vlakvark. Hulle mag net nie daai buffel en daai goue wildebees skiet nie. So hierdie ene is nie iets om te mis nie. Skryf vandag in by FKN Army en maak seker jy ondersteun FKN Army se giveaways sodat ons hierdie jaar ons grootste doel, die ou mense en honger arme mense, kan help. Nou by my vandag hier is Jaco Nudee, plaaseienaar van Jahenso Safaris, ook baie bekend in die skaarswild bedryf. Jaco, ek wil hê jy moet asseblief vandag vir my vouch, nee, laat hierdie giveaway wat ek hou nie een van daai gaan wees waar die mense gaan kom en sê hulle het nou 'n pakket gewen en dis fokol wild om geskiet te word. Welkom, ek dink nie julle hoef daaroor bekommerd te wees nie. Ons getalle staan op hierdie stadium net oor die 3000 diere in terme van kudubulle en wildebeesbulle en elandbulle en rooibokramme. So my bekommernis is definitief nie dat hulle te min gaan skiet nie. Hulle gaan dalk te veel skiet. Onthou, daar is 'n kwota en mense, hierdie is 'n once in a lifetime opportunity. Jy hoef nie jou pelle saam te bring nie. Jy is welkom om jou familie saam te bring. Die vyf mense wat jy saambring, is jou keuse. So ek wil net gou-gou vir Jaco sê, ons het 'n deal. Baie dankie vir jou gasvryheid en baie dankie, ek jag al jare by jou. Ons maak so welkom van ons kant af as Jahenso Safaris. Ons wil net baie dankie sê vir die voorreg vir ons as 'n span en 'n jagbesigheid om te kan deelneem in hierdie baie spesiale inisiatief wat jy op die been sit. Dis 'n great idee en ons ondersteun dit 500%. Baie dankie vir die voorreg. Jaco, ek het nou gaan doen soos wat die Engelsman sê, "Seeing is believing." Ons het deur jou plaas gery, pragtige plek. En ja, ek is impressed en hier's definitief daai wild wat te beloof is in hierdie giveaway. Maar nou wil ek jou 'n ander vraag vra. As daar nou ouens is wat nie gewere het nie, hoe maak julle hierso? Weet jy, Malcolm, ons het 'n redelike groot seleksie van wapens wat ons tot die manne se beskikking kan stel. So daar's ietsie van alles wat beskikbaar sal wees sou daar 'n man wees wat sonder 'n roer kom. Maar terwyl ek nou so gery het, het ek toe nou aan 'n oulike plan gedink. Jy weet, ek wil hierdie die grootste giveaway jagnaweek wat hierdie land al ooit gesien het maak. So ek gaan nou vir ou Peer van Lock and Load bel. En dan gaan ek vir hom vra of hulle nie vir ons 'n geweer vir die wenner wil sponsor nie. So kom ons bel hom. Hi, goeiedag, Malcolm. Peer, hoe lyk dit? Ja, baie lekker, dankie daar. Hoorie Peer, ek doen hierdie jaar die grootste giveaway wat 'n jagnaweek ooit al in Suid-Afrika aanbetref. En jy weet, julle is mos maar een van FKN Army se partners, so hoe lyk dit met 'n roer daarso wat julle vir ons kan sponsor? Sjoe, ons sal graag Lock and Load ondersteun, graag enige van FKM Army se inisiatiewe. Ja, so spesifiek as dit vir 'n buffel is, Lock and Load kan help met 'n Best of the West 375 Holland and Holland. wat 'n Proof Research Carbon loop op het en ook 'n Trigger Tech sneller, en dan het hy reeds 'n Huskemaw teleskoop op wat gekalibreer is vir afstand. So as jy die afstand weet, dan kan jy net dial en skiet. So hy sal enige van jou groot wild tot by 'n buffel neersit en dalk groter. Hoor jy, ou Peer? Ja nee, ek het geweet ek kan rely op julle. Ek wil net vir jou sê baie baie dankie. Nou ja, daar wen die wenner wat inskryf vir hierdie kompetisie nog 'n wat noem jy daai gun? Best of the West, so dis van Amerika af ingevoer. Hoor jy, Peer, net gou so vinnig, wat kos daai ouetjie as ek hom nou moes koop? So ons het hulle in die winkel gehad vir 250 000, maar dit is nou die laaste geweer wat oor is, maar dan kom hy klaar in die tas met die teleskoop en die geweer. So dis 'n ernstige prys vir dis soos om die lotto te wen. Beslis, hier by FK en Army se kompetisies is dit nou maar so. Jy koop jou kaartjie en dan wen jy moerse pryse. Daar's hy. Ja, sê, dankie, ou Peer. Ek wil net vir jou sê dankie dat jy altyd FK en Army ondersteun en ek chat met jou as ons daai weer geweer kom haal. Ons waardeer dit en baie dankie vir al julle inisiatiewe. Dankie, Peer. Totsiens. Net 'n plesier. Totsiens. Alright. Ek wil net vir almal van julle sê, daar's een laaste ding. En soos wat julle nou kan sien, sit ons nou hier so lekker in kuier nadat ons die veld besoek het. En in die aande is dit natuurlik 'n fees om die vuur te kan sit en stories te praat. Jy gaan seker eendag hoor van hierdie storie waar iemand 'n kaartjie gewen het en hy het so 'n groot jag naweek gewen. Dit sal 'n mooi storie wees. En hier op jou plaas en dan ja, saam in die aande, lekker musiek. Niemand anderste, FK en Army bring vir Appel, Suid-Afrika se gunsteling Afrikaanse musikant, vir een aand in om saam met julle manne wat daardie kompetisie dan nou wen, lekker liedjies voor te sing en lekker te kuier om die vuur. Dit klink baie gesellig. Nou ja, daar's hy. Al wat jy moet doen is gaan na ons webwerf www.fknarmy.com en skryf in. Hierdie kompetisie sluit die 30ste April en die 1ste Mei, wanneer die jagseisoen amptelik oopmaak, sal ons die wenner bekend maak op ons platforms live. So baie dankie. Onthou om na ons webwerf toe te gaan en as jy wil, gaan kry die FKN Army app, baie veilig daarso. Pas op vir die mense wat julle daarso in julle DM's met messages en goeters bombardeer. FKN Army is fknarmy.com, FKN Army app. Dis waar jy ons kry en volg ons op ons social media pages. En ons is dankbaar vir elkeen van julle se ondersteuning. Dankie.